by Fokus Avontuur. Hier is waar jy al jou skoollesse op een plek kry, spesiaal gemaak vir kinders en tieners van graad 4 tot graad 12. Ons is hier om jou te help leer en groei, stadig, rustig en met baie ondersteuning. Hierdie video's en opsommings is jou hulpmiddels om makliker deur jou skoolwerk te kom. Laat ons jou wys hoe om die meeste uit elke les te haal. 5 stappe om jou lesse effektief te gebruik. Stap 1: Kry alles gereed. Sit in 'n rustige plek. Hou jou opsomming, skryfboek en pen of potlood byderhand. Stap 2: Begin met luister. Speel die video en luister na die les. Jy hoef nie dadelik alles te verstaan nie. Fokus net op wat jy hoor. Stap 3: Lees saam. Gebruik die opsomming om saam met die video te lees. Jy kan jou vinger, liniaal of 'n gekleurde papier gebruik om jou plek te hou. Stap 4: Stop en herhaal. Druk pause as jy iets nie verstaan nie en speel daardie deel weer. Skryf vrae of aantekeninge neer om later na te gaan. Stap 5: Toets jouself. Lees die opsomming weer hardop sonder die video. Probeer die les se belangrikste idees in jou eie woorde verduidelik of 'n paar vrae te beantwoord. Met hierdie eenvoudige stappe kan jy leer op jou eie pas, sonder druk. Onthou, jy is nie alleen nie. Fokus Avontuur is hier om jou te help. Kom ons begin. Hallo almal, welkom by ons wonderlike avontuur in mense en plekke. Ek is super opgewonde om vandag met julle te gesels oor die cool plekke wat mense woon en werk. Sit gemaklik, kry dalk iets om mee te speel soos 'n fidget spinner en kom ons ontdek saam. Wat is 'n nedersetting? OK, so 'n nedersetting is net 'n fancy woord vir 'n plek waar mense bly. Dit kan groot wees, klein wees of iets tussenin wees. Tipes nedersettings. Plaas. Op 'n plaas is daar baie grond, diere soos skape en beeste en mense kweek gewasse soos mielies. Dorp. 'n Klein dorpie het huise of hutte, miskien 'n skool en dalk 'n winkel of twee. Stad. 'n Stad is groter as 'n dorp. Hier is daar baie huise, skole en winkels, selfs banke en polisiestasies. Groot stad, metro. Die grootste van almal is 'n groot stad. Hier is daar groot geboue, besige paaie en selfs 'n lughawe. Geboue en hul gebruike. Kom ons kyk na die cool geboue wat jy in verskillende plekke kry. Geboue in nedersettings. Woonhuise. Dit is waar mense bly. So eenvoudig soos dit. Skole. Hier leer kinders dinge soos wiskunde en taal. Winkels. Hier koop ons kos, speelgoed en al die lekker dinge. Kerke, moskees. Hier aanbid mense volgens hul geloof. Treinstasies. Hier begin avonture. Treinry is supercool. Hoe mense plekke gebruik. Nou wat doen mense in hierdie nedersettings? op 'n plaas. Mense plant gewasse en sorg vir diere. In 'n stad. Baie mense werk in winkels of kantore. Speel- en leeraktiwiteit. Dis tyd vir 'n vinnige speletjie. Vraag 1. Watter tipe nedersetting het hoë geboue en 'n lughawe? Leidraad. Vraag 2. Waar sal jy 'n skaap kry? Stad of plaas? Leidraad. Vraag 3. Waar koop ons brood? Op 'n plaas of in 'n stad? Leidraad. Julle het amazing gedoen. Nou weet jy alles van mense en plekke. Onthou, die wêreld is vol cool plekke om te ontdek. As jy iets nuuts leer oor jou dorp of stad, vertel ons in die kommentaar. En hey, as jy hierdie video geniet het, druk daar die like knoppie, deel dit met jou maats en subscribe vir nog meer prettige lesse. Klik op die klokkie om niks te mis nie. Tot volgende keer, bly nuuskierig!